Hier op Open Eerlik gesels ons vandag met Annelies Kempen. Nou, sy is die redakteur van die Servamus gemeenskapsgebaseerde veiligheids- en sekuriteitstydskrif. Ek en sy stap al 'n baie lang pad vroeër jare eers in radio en nou hier op my pot gooi. Nou ek wil 'n hele reeks doen oor mensehandel en ek wil seker maak dat ons mense goed toegerus is om te verstaan presies wat mensehandel is, hoe gereeld dit gebeur en die blote feit dat ons nog steeds onder die illusie verkeer van dit wat ons in fliek sien. Daar's 'n baie groter realiteit, ook hier in Suid-Afrika. So ek gesels vandag met Annelies Kempen, ou bekende. Sy is baie goed onderlê in haar vakgebied en sy gaan dan vandag met ons meer betroubare inligting deel rondom mensehandel. Annelies, baie welkom. Ek kan weer ou bekendes en daardeur bedoel ek niks met die ouderdom van jou of van my nie. Ja. Maar ja, ek en jy, daarom seker al 'n pad van omtrent 15 jaar wat ons stap, so dis heerlik om weer te gesels. Nee, verseker. En Annelies, as ek oor veiligheid wil gesels, dan jy weet 'n mens, ek handpick, wil ek amper sê jou kontakte voordat jy iemand skakel om oor 'n baie belangrike onderwerp te gesels, om seker te maak jou feite is reg. En ek weet jy's altyd so goed voorberei, so ek wil sommer met die deur in die huis val. Ons praat vandag oor mensehandel, waar dit vandaan kom, hoe dit lyk tans en jy weet baie van ons Suid-Afrikaners dink dit gebeur net oor see of dit gebeur net in movies. Nou vroeër vanjaar het ons gehoor van 'n groep van 23 Suid-Afrikaners wat slagoffers van mensehandel was. Hulle is veilig terug in die land gekry en hulle is uit Myanmar gered. Die reddingspoging was nodig omdat hulle verlede jaar onder valse voorwendsels van wonderlike werksaanbiedinge vertel is en beloof is op sosiale media platforms waar dit geadverteer was en hulle is so na Thailand gelok. Nou, in September 2025 is 'n klomp Chinese burgers skuldig bevind aan mensehandel nadat hulle vroeër aangekla is dat hulle meer as 100 persone soos slawe laat werk het in 'n fabriek in Ekurhuleni. Ja, hier in Suid-Afrika, in Ekurhuleni. Ons hoor dikwels van mensehandel, Annelies, en die smokkel van mense. So verduidelik asseblief eers vir ons wat mensehandel spesifiek behels, sodat ons die agtergrond van ons gesprek vandag mooi kan verstaan. Of baie ons praat deesdae mos van moderne slawerny, jy weet, en dan sê ek dadelik, ek sien hierdie beelde wat ons destyds in flieks gesien het van mense wat in kettinge is en sulke goed. En ek dink dis nie noodwendig altyd die persepsie van vandag of die realiteit van vandag nie. Maar die eerste ding wat ek graag vir ons mense wil sê is onthou, niemand gaan volunteer as hulle weet dit is wat vir hulle wag nie. So daar's niks vrywillig aan mensehandel nie. Nou kan ek dalk mense hoor wat sê, ja, maar hierdie ouens het dalk gereageer op iets. Hulle het gereageer op iets wat 'n valse voorwendsel was. So die waarheid is nie van die begin af hulle gesê nie. So niemand volunteer daarvoor nie. So dit is baie maklik vir my en jou om na die tyd te sê, maar daar was 'n rooi lig. Jy weet, so hoekom het jy nie daarvoor uitgekyk nie? Ons wat in 'n ingeligte situasie sit, is baie maklik om te kritiseer. Mense wat desperaat is, kan jy nie oor dieselfde kam skeer nie. So as ons gaan kyk wat sê mensehandel se definisie vir ons, dan dit sê vir ons in die eerste instansie is iemand in 'n situasie ingedwing. Daai dwang aspek is baie belangrik. En dan word hulle of om die bos gelei, soos wat ons sien met baie van hierdie slenters, soos met sosiale media tipe van goed, en dan bevind hulle self laastens in 'n situasie waar hulle uitgebuit word. So dit is dwang, of hulle word om die bos gelei, of dan uiteindelik word hulle uitgebuit. En ek dink dis die drie elemente wat ons altyd in ons agterkop moet hou. As ons onderskei, is dit mensehandel of is dit nie mensehandel nie. En dan natuurlik word hulle na 'n destinasie of 'n bestemming geneem, wat het sy in hulle eie land kan wees, of in die buiteland. En baie ouens dink ook nie daaraan dat dit in ons eie land kan gebeur nie. So 'n kind byvoorbeeld van die middel van die Karoo, kan Johannesburg te vervoer word. Dis steeds mensehandel. En dis nog 'n baie belangrike ding om vir mense ook te sê. En dan kan dit gebruik word waaroor ons bietjie later in die gesprek kan gepraat. Jy weet, het sy vir gedwonge handel, vir die seksbedryf. Dis 'n groot ding. Dan die oes van organe, wat ek dink mense nie altyd besef nie. Ja. My kollega is nou weer besig om 'n ding te doen oor
Jy weet, in die vissersbedryf waar die ouens gebruik word of misbruik word en dan deesdae baie groot ding is hierdie scam centers of die slenter centers. Ek en jy kry elke dag 'n horde. Ek is Mm. gisterand vir my man gesê ek wonder as ek moet begin tel hoeveel e-posse kry ek elke dag oor hierdie tipe van scams, dan Mm. gaan ek meer tel as wat ek kan werk aan die einde van Ja. die dag. So dit is skrikwekkend. Jy weet, so dit is net van die elemente wat 'n ou na moet kyk. Maar dan moet 'n ou ook byvoorbeeld vir mekaar gaan sê, daar's iets soos mense smokkel, wat iets heeltemal anders is. Mm. Daarbey is 'n Ek. keuse jy weet betrokke. So die Mm. een word jy uitgebuit, daar's iets anders wat betrokke is en as ons dink aan mense smokkel, dan dink ons byvoorbeeld aan hierdie bote wat ons sien in die Middellandse See wat oorvol is. So Mm. mense wat uit Noord-Afrika uit wil kom en dan gaan hulle Europa toe want hulle dink daar's 'n nuwe lewe vir hulle. Ja. En dan betaal hulle iemand. So dis 'n keuse, maar aan die ander kant is daar dan die mensehandel wat nie 'n keuse is nie, want mense word uitgebuit. En ek dink dis die groot ding wat ons moet vir mekaar sê om te gaan onderskei tussen Ja. hierdie twee goed. Mensesmokkel en mensehandel. So mense sou kon waag om te sê dat mensehandel meestal dan nou onder die radar gebeur. So as dit die geval is, weet ons wat die omvang is van hierdie misdaad in Suid-Afrika en wêreldwyd? En wanneer ons gaan dink na statistiek, dan moet ons vir mekaar sê dis definitief iets wat onder die radar is, wat jy dit so mooi gestel het, want jy weet jy gaan basies net fokus op die ouens wat gered word, soos die ouens wat nou in Ekurhuleni gered is, of die klomp in Myanmar, of reg oor die wêreld wat Interpol byvoorbeeld aksies het saam met plaaslike polisie. Maar as jy gaan kyk na byvoorbeeld van die statistiek wat beskikbaar is, dan het 'n organisasie so Stop Human Traffic in September 2018 al, en dis 'n hele paar jaar gelede, gesê dat hulle reken mensehandel nou die misdaad is, 'n georganiseerde misdaad moet ek bysê, wat die tweede meeste wins maak naas dwelmsmokkelary, en dit laat onmiddellik my hare reg oprys. Jy weet, ek bedoel as jy dink dwelmsmokkelary, weet ons almal is humongous om die Engelse woord te gebruik. Mm. Nou kom mensehandel en dit word net so groot, dis wêreldwyd en enige ou kan 'n slagoffer daarvan word. Ek het in 2023 artikel daaroor gedoen wat hulle gesê het, maar kom ons gaan kyk hoeveel geld is betrokke hierby. En die statistiek in daai stadium het gereken $150 biljoen Sjoe. kan 'n jaar gemaak word met hierdie mensehandel. Nou my klein brein kan nie daai klomp dollars bymekaar sit eers amper nie. Maar ek het gaan kyk ook wat gebeur in Suid-Afrika. So hoeveel statistiek is daar in Suid-Afrika beskikbaar, en ongelukkig kon ek nie baie onlangse statistiek kry nie, maar in 2021 het die nasionale vervolgingsgesag vir ons gesê met die sake waarmee hulle besig was, daar was in daai stadium so 79 sake waarmee hulle besig was, en dan moet ons nie gaan verwar hoeveel slagoffers dit is nie, was van dit 53 sake waarby meer as 400 slagoffers betrokke was, en die meeste daarvan was vrouens gewees. Dan was daar nog gedwonge huwelike, waar daar 143 Suid-Afrikaners by betrokke was en 105 Malawiese burgers. En dan was daar nog gedwonge arbeid sake waarin daar 176 mensehandelaars betrokke was. En hulle noem nie eens vir ons hoeveel slagoffers was daarbey betrokke gewees nie. Jy weet, en dan dink ek is daar nog iets wat ons mense nie altyd besef nie. Vrouens is nie net die slagoffers nie. Hulle kan die werwers ook wees. Jy weet, en nou gaan jy dadelik dink, maar hoekom? Weereens hierdie georganiseerde misdaad ouens is baie slim. Hulle sê, gaan 'n kind of 'n ander vrou eerder 'n vrou vertrou of gaan hulle 'n man vertrou? Nee, ons vertrou ons vrouens. Jy weet, want hoekom gaan 'n vrou nou uitreik na 'n kind toe met iets wat negatief is? So vrouens wat baie keer slagoffers was, verander in recruiters of in werwers as gevolg van hierdie vertroue ding. So asseblief mense, moenie iemand op sy baadjie gaan takteer nie. Vroue en mans kan beide werwers wees, en ek dink dis nogal 'n groot, jy weet, waarskuwingsteken wat ons ook vandag onder ons mense se aandag moet bring. Jy weet, moenie net gaan dink jy gaan klassifiseer net iemand op grond van dis 'n man, so hy's gevaarlik nie. Nee, ongelukkig vrouens ook, jy weet, kan net so gevaarlik wees. En dan is daar ook nog 'n groot ding wat besig is om te gebeur. Jy weet wat ons nie altyd sien nie, en dit is ook in die landbousektor waar mense slagoffers kan wees. So jy weet baie keer dan
is daar ouens wat in die landboubedryf betrokke is, werkers, en dan is hulle slagoffers van mensenhandel. Jy weet, en dis tradisioneel nie 'n bedryf waaraan ek kan dink nie. En dan Mm. het ek ook gaan kyk, jy weet, in Suid-Afrika is daar spesifieke sentra waar mense byvoorbeeld jy weet meer geneig is om slagoffers te wees. Wes-Kaap, Gauteng, Oos-Kaap en die Vrystaat is die 5 provinsies wat meestal slagoffers het. En toerismebestemmings kan ongelukkig ook nog 'n trekpleister wees, veral vir seksuele uitbuiting, maar dan is daar ook plekke soos gedwonge huwelike, sekshandel, orgaanhandel in ons eie land en goed soos handel vir sportdoeleindes, jy weet wat in Suid-Afrika van die plekke is waar die mense nogal geteiken word vir Mm. mensenhandel. Ek wil graag fokus op die verskillende tipes mensenhandel, veral in die lig dat ons 'n reuse werkloosheidssyfer in ons land het. Ons almal weet dit, ons almal voel dit. En dan is daar mense wat regtig desperaat is vir werk en soms is hulle bereid om amper enigiets te doen om die pot aan die kook te hou, nê. Ons het nou al soveel goed gehoor van, ek bedoel die mees onlangse was die 'n dogtertjie wat hier in die Kaap verkoop is dan nou. Ek wil nou nie vreeslik daarop Ja. uitbrei nie, maar dis 'n klassieke voorbeeld, nê. Nou of die geld nodig was en of dit nou nie nodig was nie, maak nou die saak nie, dit gebeur. So hulle reageer maklik op enige boodskap. En soos jy gesê het, jy weet ons vertrou ook maklik enige een wat dalk goed lyk of goed versorg lyk self of dalk 'n vriendelike ouma of 'n vriendelike tannie en dan is dit nie so veilig nie. So menige mense wat gedink het hulle sal nooit in so 'n slaggat trap nie, trap presies net daar in die slaggat. So wat is die verskillende tipes mensenhandel wat geklassifiseer word sodat ons net mense regtig goed bemagtig vandag met al die nodige inligting? Ja, ek dink die een wat jy weet baie keer uitstaan is sekshandel en dit is ongelukkig nou maar realiteit. Dis Jy weet reg. mensenhandel vir seksuele uitbuiting en kinders en volwassenes en nie net vrouens nie, mans is slagoffers. So elke liewe persoon op hierdie planeet is 'n potensiële slagoffer van sekshandel. En ek dink weer eens is dit 'n kwessie van, jy weet, hulle word in 'n bedryf ingetrek en ons is so vinnig om te oordeel. Jy weet, ons sien hierdie meisietjies langs die pad en ons dink of ons hoor van hierdie goed en ons dink, ag, jy weet, kan jy nie vir jouself 'n beter lewe maak nie, maar ons weet nie wat se agtergrond nie. Jy Ja. weet, en dan dink ons, o, dis 'n maklike manier om geld te maak. As hulle 'n slagoffer is van sekshandel, kry hulle baie keer nie eers daai geld nie. En ek wil myself nie eers indink in daai lewe nie. Jy weet, ek Mm, raak sommer koud net as ek aan daai ding dink. absoluut. Weereens geweld, manipulasie, al daai lelike negatiewe goed word gebruik om hierdie meisies of jong persone of selfs partykeer ouer persone in daai slaggat in te lei. En soos ek sê, jy weet dit word baie keer word dit ook gedoen op grond van o, jy gaan hierdie liefde kry. En mense is so desperaat vir liefde en toenadering as jy dink net aan die gebroke gesinne wat daar deesdae is. Mm, Boonbehalwe die finansiële desperaatheid, ek reik uit na iemand wat wys hulle gaan vir my omgee. En aan die einde van die dag is dit 'n mensenhandelaar wat hulle intrek in daai net in. ja. En waar moet hulle dan, waar word hulle afgelaai om hierdie werk te gaan doen? By hierdie sogenaamde truck stops, Ja. plekke waar vragmotorouens dan oornag, maar dit kan selfs in wonderlike plekke wees soos hotelle, jy weet, of in 'n motelkamer of by jy weet straathoek of klubs of privaat huise. Die plekke is legio. So ons kan onsself nie net indink in dis waar dit is en dis oor en verby nie. Dit kan letterlik enige plek wees, van 'n goedkoop plek, straathoek tot 'n fancy plek, 5-ster plek waar Ja. hierdie mense dan ingedwing word in om sekshandeling dan, jy weet, te Mm, gee. 'n Volgende een wat deesdae een van die grootste goed was, sekshandel was altyd tradisioneel, wat ek amper sê die hoof een van dis mensenhandel, reg. maar Dis reg. gedwonge arbeid word nou al hoe meer die Ja. ding. En gedwonge arbeid kan enige iets wees. Dit Mm, kan letterlik wees van 'n fabriek. Ek daai gebou wat in George plat geval het, wat ek dink almal, jy weet, so 'n groot tragedie was. Daar selfs sprake daarvan dat van daai mense slagoffers was van mensenhandel. Ja. Ek kan nie sê dit was nie, maar daar was sprake daarvan in daai Mhm. stadium gewees. Konstruksieterreine, dis nou een van daai plekke. Plase het ek nou so baie vinnig genoem. En dan deesdae ook plekke waar produkte vervaardig word en jy weet dis nogal interessant. Ek gaan nou 'n lysie gee van wat die Amerikaanse Departement van Handel gee
van plekke waar dit genoem word. Maar dit kan letterlik enige plek wees. Ek dink een van die groot goed hoe mense ingekatrol word deesdae is die hospitaliteitsbedryf. Ja. So dit word uitgesit as jy weet, jy word opgelei van stap 1 af, jy begin dalk as 'n kelner en maar aan die einde van die dag kan jy eindig as 'n hotelbestuurder of jy weet kan in bestuur eindig. En dit Ja. is 'n groot ding, mense ingekatrol word. Maar een van die goed wat ek gaan kyk het, soos ek gesê het, is die Departement van Arbeid in Amerika het 82 lande gelys op 'n ding wat hulle verlede jaar vrygestel het, waar kinderarbeid en gedwonge arbeid hulle geïdentifiseer het. En ek dink dit gaan nogal ons mense wat hierna kyk, gaan hulle regop sit. Want in plekke soos Tanzanië, Venezuela, Zambië en in Zimbabwe is kinderarbeid nogal groot en goed van die myn van edelgesteentes tot die verbouing van rys. Ja. Die myn van goud in Venezuela, die myn van mangaan en koper in Zambië en die myn van lithium wat in ons selfoonbatterye gebruik word in Zimbabwe. En dan gedwonge arbeid, ons almal gebruik produkte uit China uit. Dis 'n groot probleem. Selfs die vervaardiging van klere en tekstiele, Malawi en Rusland die vervaardiging vir sigarette en Vietnam, dit raak nou somer, ons is so lief vir katoenklere. Jy weet nie of van daai klere wat jy dra dalk daarvan afkom nie. Ja. En dan 'n groot ding wat nie noodwendig so groot Suid-Afrika is nie, maar in baie ander lande in Europa en in die Ooste is die mensehandel vir huishoudelike arbeid. Jy weet waar daar nie dieselfde werkersbevolking is wat byvoorbeeld in ander dele van die wêreld is nie. Word hierdie mense, die vrouens word ingekatrol, dan word daar vir hulle gesê jy gaan 'n nanny word, jy weet of jy gaan sekere goeders moet doen. Maar daai mense kry selde geld. So hulle word letterlik amper toegesluit in daai huis in en hulle kry amper net 'n dak oor hulle kop en die ete en dis dit. En dis niks anders as mensehandel nie. Dan nog 'n ding wat in Suid-Afrika onder andere probleem is gedwonge huwelike, veral ons jong meisietjies. En in Suid-Afrika is daar iets wat byvoorbeeld in sekere kultuurgroepe voorkom wat ons noem Okotwala, wat ons al van gehoor het, veral in die Oos-Kaap. Dis niks anders as 'n vorm van mensehandel nie, waar daai jong meisietjies, jy weet, hulle ouers is baie keer daarbey betrokke, waar hulle geld kry vanaf hierdie man, hulle reël die huwelik en dan word daai jong meisietjie word sy in die huwelik ingedwing. Daar's dwang, daar's seksuele misbruik wat plaasvind, daar's verkrachting wat plaasvind, maar dis niks anders as mensehandel nie. Iets wat ek nog so vinnig net vir ons mense wil noem is sportbeurse en sporthandel. Mense word ingekatrol met jy's 'n opkomende sportster, hier's vir jou 'n wonderlike sportbeurs, jy gaan na 'n ander land toe, aan die einde van die dag weet jy baie min van daai klub af, jou vliegtuigkaartjie word betaal, maar dit is sporthandel wat misbruik vir mensehandel. En dan die laaste ding is orgaanhandel, waar mense vertel word, hulle kan 'n orgaan skenk, soos byvoorbeeld 'n nier. Hulle sê ja, ons is bereid om daai 10 of 15 of 20.000 rand te aanvaar vir ons nier wat ons skenk. Aan die einde van die dag kry hulle dalk nie daai geld nie. Jy weet, en hulle word daai word verwyder. Hulle probleem. En daarbey wil ek ook net ons mense herinner, onthou in die meeste wêreldlande mag jy nie 'n orgaan verkoop nie. Die enigste land waar dit toelaatbaar is in Iran en daar word dit deur die regering redelik beheer. In enige ander land skenk jy orgaan, jy koop hom nie. En ek dink enige mens wat by ons bietjie luister na orgaanskenking en die wonderlike werk wat ons orgaanskenkingsvereniging doen, sal baie bewus wees daarvan. So asseblief mense, moet nooit jou organe verkoop nie. Dis nie net eties nie, dis onwettig ook. Ja. Ek dink nou sommer net aan baie van hierdie catfish gevalle wat 'n mens van hoor, Annelies, op jy weet, op sosiale media. Dit is al so oud soos die berge, maar nog steeds word ons ouer mense gevang daardeur en jonger vrouens wat eensaam is. En toe het ek so rukkie terug gehoor dat mense selfs gebruik word om in van hierdie kafees waar hulle hierdie catfishing doen, waar hulle dan ook eintlik daarvoor gewerf word as deel van mensehandel.
en nie 'n keuse het nie. Hulle kan nie uitkom nie uit dit uit nie. So in modelwerk is daar iets wat ons kan sê rondom meisies wat jy weet in volle vertroue oor see gaan en glo dat mensenhandel nie 'n risiko is nie. Verseker, jy weet, dit is nou een van die goed wat ek nou weer sal noem, maar ek het gaan kyk byvoorbeeld wat Interpol nou onlangs weer gesê het op van hulle waarskuwings. Ja. Dis een van die goed, European models. Jy weet, dit is spesifiek skryf hulle dit voor. So wit meisies is in groot in aanvraag en dan soos wat jy tereg sê, die scam centers is deesdae 'n groot probleem waar die slagoffers gebruik word om mense te scam. So jy's 'n slagoffer en dan kry jy nog 'n sekondêre slagoffer ook. En Myanmar is een van die groot probleme, Kambodja is een van die groot probleme en dan brei dit ook deesdae uit na Wes-Afrika toe, waar hierdie scam centers dan beman word deur slagoffers van mensenhandel. En vir daai goeie sê hulle dan byvoorbeeld is hulle manier om jou in te trek, it is work in the IT industry or digital marketing. Is die ander tipe van goed en dit klink alles wonderlik, jy weet, above board, want wie wil nou nie 'n ding gaan doen in IT of in digital marketing nie, maar dit is dan aan die realiteit waar daar is, en dan die ander ding wat hulle ook dan gebruik is, hulle sê vir jou currency marketing, so die bemarking van jou crypto geld eenhede soos jou Bitcoin en Ethereum en daai tipe van goeders, en dan jou romantiese slenters, of dan jou investments beleggingsslenters, wat deel is van catfishing en al hierdie tipe van goed, is dan wat hulle die slagoffers gebruik, om dan nog slagoffers te kan gaan werf, wat hulle dan uiteindelik dan kan misbruik om dan geld in die hande te kry. Ja, en die kingpin bo kry al die geld. So werk dit mos. van. Nou dis net saak dat ons mense ook vandag moet waarsku. Dis die hele doel van hierdie reeks wat ek gaan doen. Daar's nog 'n hele paar ander onderhoude waar ons met kundiges gaan gesels. Maar ons wil hulle waarsku, waarvoor hulle op die uitkyk moet wees, of waarvoor hulle versigtig moet wees sodat hulle kinders, familie, hulle kollegas, hulle werkers gewaarsku kan word sodat hulle nie in hierdie slaggate trap nie. Hoe gaan ons hierna kyk? Ek dink die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê, ons moet gaan kyk wat is die modus operandi van hierdie ouens. Jy weet, hulle is professioneel. Dit is 'n georganiseerde misdaad. So met ander woorde, soos wat 'n gewone besigheid werk, met 'n baas daarbo en 'n klomp mense onder hom, werk georganiseerde misdaadsyndikaate. Daai ou daarbo, soos jy reg sê, wat die geld kry, hy maak nie sy hande vuil nie. Hy het al hierdie mense hier onder hom wat hulle hande vuil maak en wat 'n netwerk moet gaan opbou, en hulle doen dit ongelooflik georganiseerd. So die eerste ding wat ons al so vinnig genoem het, is hierdie aanloklike werkaanbiedinge. Jy weet, so deesdae is remote werk mos glad nie abnormaal nie. Mense, ons almal ken familielede wat in ander dele van die wêreld gaan werk, of wat jy aanlyn werk doen. Jy weet, dit is absoluut, voor COVID was dit half abnormaal, deesdae is dit heeltemal normaal. So selfs die COVID pandemie het hierdie ding amper vir die mensenhandelaars makliker gaan maak, omdat mense so oop is nou daarvoor. So die tipe van goed is daai modelkontrak wat jy in 'n ander land gaan doen, daai sportbeurs wat jy in 'n ander land kan gaan doen, 'n baie goed betaalde kelnerinpos, of in die hospitaliteitsbedryf waar hulle sê jy begin onder, maar 'n groot ding, en ek dink dis een van die groot rooiligte wat ons mekaar moet sê, as jy 'n werkaanbieding sien wat vir jou sê jy het min tot geen ondervinding nodig nie, maar jy kry hierdie wonderlike salaris, is dit 'n rooi lig wat rooier as rooi is, en moet jy onmiddellik sê, hier's 'n probleem, dit maak net nie sin nie. Dink net bietjie logies daaroor. As jy in 'n werk instap van 30, 40, 50.000 rand wat jou beloof word, gaan hulle tog sekerlik vir jou vra uit jou kwalifikasie, het jy soveel jaar ondervinding, so wie is so royaal met hulle geld? Dit maak nie sin nie, so laat daai rooi lig vir jou flikker en vir jou sê, maak nie sin nie, hou verby daarmee. Dan goed soos oproepsentrums, wat hulle spesifiek vra vir Engels sprekende persone. Iemand wat baie goed Engels kan praat, is nog 'n groot rooi lig. Ja, jy kan dink, goed, ek moet net Engels magtig wees. As dit kom by hierdie scam centers, wat hulle jou deesdae bel, jy weet, dan
verwag hulle iemand moet baie goed kan Engels praat, want dit maak dit net soveel meer geloofwaardig dat iemand Mm, daarvoor gaan val. As iemand hier oor sy woorde struikel die hele tyd, gaan jy dink, hierdie ou weet nie waarvan hy praat nie. So mm, dis hoekom hulle mense soek wat baie goed Engels magtig is. Dan nog iets, as iemand net via sosiale media met jou gekommunikeer mm, het mm. en skielik wil hulle jou ontmoet Ja. vir 'n werksaanbod, moet jy versigtig wees. Nie net kinders nie, enige persoon, want jy wil nou, ek weet skielik sê hulle vir jou, maar ek wil jou ontmoet en dis gewoonlik op plekke waar jy nie veilig gaan voel nie. So sien dit ook as 'n baie groot rig, 'n rooi lig. Dan as hulle vir jou sê dis 'n oorseese werk, maar moenie worry oor 'n werkpermit nie, jy het net 'n toerisme visum nodig. Mm, Nog 'n groot rooi lig. ja. Want geen land gaan toelaat dat jy op 'n toerisme visa gaan werk nie. So dit is 'n baie groot rooi lig. En dan as daar skielik uit die bloute 'n familielid of 'n vriend kom wat vir jou kinders se skoolfooie betaal terwyl hulle weet jy sukkel, Mm, of dalk nie weet jy sukkel nie, maar hulle kom hier van die sosiale media kant af. mm, Maar jou kind moet nou skielik na 'n skool toe gaan in 'n ander provinsie of 'n ander plek, is dit ook 'n rooi lig, want dit ja. gewoonlik kan dit gebruik word juis vir die gedwonge huwelike of om hulle op 'n plek te kry waar hulle nie veilig gaan wees nie. So, wat kan ek en jy doen om dit te voorkom? Jy weet, behalwe vir nou vir hierdie tipe van goed. Kom ons sê Ja. daar is 'n werkaanbod wat na my kant toe kom. Vind uit wie se maatskappy Mhm. en nou moet jy 'n speurder begin word. Nou gaan doen jy elke moontlike Google soektog wat daar is. Deesdae gebruik ons mos ChatGPT en jy weet Copilot en al hierdie wonderlike Ja. ander AI goeters. Jy gaan wees nou speurder en jy gaan soek daai maatskappy tot jy iets oor hulle uitvind. En as mense vir jou sê ja, maar is nie regtig 'n maatskappy naam nie, dan is dit ook 'n rooi lig. En terwyl Mm, jy daai soektog gaan doen, gaan kyk wat se hulle adres. Gaan doen 'n Google search, 'n Google Map search. Jy kom dalk op 'n oop veld af, of jy kom dalk op 'n fabriek af, mm, fabriek se adres af terwyl dit veronderstel is in 'n hospitaliteitsbedryf te wees. Of daar bestaan glad nie so plekke nie, of hulle gebruik net 'n e-pos adres van Gmail of van Hotmail of van Yahoo, mm, dan moet mm. dit ook 'n rooi lig wees. Ja. Ek wil amper nie sê in die ou dae was dit 'n ding van as dit net 'n selfoonnommer is, maar deesdae is selfoonnommers algemeen want ons gebruik nie meer so baie landlyne nie. Ja. Maar kyk vir jou gratis e-posadresse, kyk vir jou gratis of vir plekke wat nie 'n fisiese adres het nie en dit is 'n groot rooi lig. As iemand vir jou sê dis 'n oorseese werk, sê vir hulle jy wil 'n kontrak hê, jy wil die kontrak teken voor jy gaan en dan kry jy sommer 3 of 4 of 5 familielede om daai kontrak saam met jou deur te lees en Mm. jy gaan nie onder druk geplaas word om dit binne 'n uur vir hulle terug te stuur nie. Ja. Geen oordentlike maatskappy gaan jou in 'n blik druk om binne 3 of 4 5 ure deur 'n kontrak te werk nie. Hulle gee vir jou genoegsaam tyd om dit te kan doen. So dis nog 'n rooi lig as mense vir jou sê daar's nie 'n kontrak nie. Hulle gaan nie vir jou 'n werkpermit gee nie. Hulle betaal die vliegtuigkaart, maar jy hoef niks anders oor te worry nie. Is dit alles rooi ligte? En dan ook weer eens, ek het nou net so vinnig daaroor gepraat, die oomblik as hulle vir jou sê geen kwalifikasies is nodig nie, geen werkondervinding is nodig nie, maar hulle beloof vir jou die verskriklike hoë salaris, rooi lig mense, dit gebeur nie in die regte wêreld nie, tensy jy in 'n pos instap waar die familie al 100 jaar daar is en hulle het geld om te mors, dink ek nie in my wêreld sal dit ooit gebeur nie. Ja. En dan 'n laaste ding, as jy byvoorbeeld sien daar's 'n werk in 'n ander land, gaan doen die moeite om met daai ambassade kontak te maak van daai spesifieke land. Sê vir hulle, stuur vir hulle e-pos, sê vir hulle luister, ek het hierdie werkaanbieding of ek het, jy weet, uitgevind, ek het gesien daar's 'n advertensie oor hierdie spesifieke goed, gee Ja. vir hulle die advertensie detail, weet julle daarvan? Of is julle bewus van mensehandelprobleme of van slenters waarvoor ek op die uitkyk moet wees? Ek dink die belangrikste is ons moet begin verantwoordelikheid aanvaar of vir mense sê, aanvaar verantwoordelikheid deur daai ekstra stukkie te doen, eerder as om net te reageer en dalk oop oë in 'n ding in te loop wat 'n slenter is of deel is van mensehandel en dan is dit groot moeilikheid, Ja. baie drama, baie hartseer en moet jy op die ou einde soos met hierdie Myanmar geval wat jy in die begin genoem het,
'n buitelandse sake kry wat ingryp saam met 'n klomp polisieagentskappe om daai mense uit 'n ander land uit te red. Ja, dis ongelooflik. Daar's soveel inligting beskikbaar. Ek hoop ons het vandag 'n duik geslaan in die tekort aan inligting. En ek staan net nog steeds verstom, Annelies, hoe dat mense al hierdie inligting het, steeds die verkeerde besluite neem. En ek wil tog by jong mense pleit, as jou ouers dalk na hierdie potgooi geluister het of gekyk het aanlyn, doen jouself 'n guns en gaan vind dan meer uit. As jy nie saamstem nie, vir jy sê ag julle ou mense, julle sien spooke, gaan kry dan die inligting, maar moet om liefdeswil nie net glo wat vir jou opgedis word nie, want jy kan in 'n situasie beland wat uiteindelik dalk nie so positief vir jou kan uitloop soos hierdie mense wat gered is nie. Annelies, as daar mense is wat vandag meer vrae het en ek glo daar gaan baie wees, kan jy vir ons 'n bietjie kontaknommers gee? Waar kan mense gaan rondsniffel om meer inligting te kry? Ja, ek dink ek gaan begin by waar rapporteer ons dit? As jy dink, jy weet, ons het nie eers vandag daarby uitgekom nie, want daar's 'n klomp goed wat mense ook kan doen spesifiek om slagoffers uit te ken. Maar as jy 'n goeie vermoede het dat iets net nie vir jou lekker lyk nie, sê ek altyd begin by Crime Stop. Jy hoef daar nie die speurder te wees nie, maar gaan rapporteer dit. Dat die ouens wat kan ondersoek instel, wat opgelei is daarvoor, dat hulle dit gaan doen. So begin deur anoniem dit te rapporteer by 08601011 of die ander ding wat elke liewe een van ons op ons selfone behoort te hê, is die polisie se app. My SAPS app, en daar het jy ongelooflik baie inligting en weer eens, jy kan misdaad anoniem gaan rapporteer. Jy hoef nie jou naam en van te gee nie, en ek dink dis vir baie mense is, ek wil nie betrokke raak nie, maar ek wil iets sê. So doen dit vandag, daar is nie 'n verskoning nie. 08601011 of My SAPS app, gaan laai hom af en daar kan jy dit rapporteer. Of jy kan dit gaan rapporteer as dit mensenhandel is by 0800 222 777. Dis 'n Stop Human Trafficking line en daar kan ons dit gaan rapporteer. Jy weet, dit is ook maar net nog 'n plek. Ouens wat weet sal gaan ondersoek instel. Maar as mense dalk meer oor Servamus wil weet, is hulle natuurlik altyd welkom om ons te kontak. Ons het 'n hele klomp artikels al oor mensenhandel gedoen, meer in detail. En die maklikste plek is op ons webwerf www.servamus.co.za. Daar gaan jy al ons besonderhede kry. En dis natuurlik Servamus met 'n V gespel, sodat almal net mooi. Dis reg. Ek gaan in elk geval vir almal hier onder in die kommentaar of in die caption, soos hulle dit noem, sal ek vir julle die inligting met al die telefoonnommers gee en hoe julle ook kan inteken op Servamus, die tydskrif self. Volg my op sosiale media by Wanda Bam en jy kan my op Facebook en Twitter en Instagram kry as Wanda Bam. En dan kan jy ook na my webtuiste toe gaan waar jy na die potgooi kan gaan luister. Dit is www.wandabam.co.za, www.wandabam.co.za en daar kan jy ook sien waarmee ek myself besig hou. Baie dankie dat jy geluister het. Ons gesels volgende keer verder hier op Oop en Eerlik.